Vandag die les oor hakies doen en dan het ons 'n les wat ons die taal en konteks bietjie gaan doen saam met dit. So ek gaan net eerstens verduidelik oor hakies op bladsy 128 in jou handboek en in jou aantekeninge wat jy voor in jou skrif geplank is daar opsomming oor hakies, maar ons wil dit net gou met jou deurgaan dat jy mooi verstaan. Dat hakies word gebruik wanneer jy 'n sin skryf en jy wil nog bietjie ekstra inligting bysit. Die stukkie addisionele inligting wat ons bysit, noem ons 'n parentese. Goed, so as ek vir jou in 'n toets of in 'n eksamen vra, jy moet die parentese vervang met 'n ander tipe woord, dan gaan jy nou nie kan sê, maar jy het nou nie geweet wat is 'n parentese nie. Dit is wat tussen hakies staan. Goed, en dan is sin. Byvoorbeeld, as ons daai sinnetjie sê hierso in bladsy 128 die pink gedeelte, die Olimpiese swemmers, dan staan daar hakies van Suid-Afrika en oorsee, sluit die hakkie, is rolmodelle vir baie leerders. Kom ons luister gou wat sê hulle verder van dit. Die sin waarin die hakkie gebruik word, kan op sy eie staan en het nie eintlik daardie inligting regtig nodig nie. So baie keer gebruik ons die hakies onnodig. So maak seker dat die bietjie inligting wat jy bysit is net min genoeg om net ekstra inligting te gee. En dan 'n goeie wenk wat hulle vir jou gee, hulle sê, die gebruik van hakies is so sout. Jy moet baie spaarsamig werk met inligting wat jy in hakies sit. Goed, toe het ons nou hierdie oefening gekry, bladsy 3. Hier is nou ons oefening gewees. Jy skryf die sinnetjie uit. Jy het hom nou reeds uitgeskryf, so ons merk hom sommer nou. Die twee karakters, Adrian en Mariaan, voel verskillend oor die besoeker. Mariaan se suster. Dit is die gedeelte wat tussen hakies moet kom, want die sinnetjie kan bestaan sonder daai gedeelte wat ons in hakies sit. Nommer 2, die swemmer in hakies, die een in die gedig, het 'n olyfkrans ontvang. Maar kan nie die tussen ook van Adrian en Mariaan kan nie? Dis nie die deel wat in hakies moet kom nie, net daai gedeelte. Okay, want hier praat hulle van wie is die karakters, Adrian en Mariaan. Okay, goed, so dis net daai ene Mariaan se suster wat tussen hakies moet kom. Goed, dan nommer B, die swemmer in hakies, die een in die gedig, het 'n olyfkrans ontvang. Goed, nommer C se antwoord is, die graad 7's in hakies, seuns en dogters, moet asseblief buite wag. En dan nommer D, ons swemmers, rugslag en borsslag, vaar baie goed. En dan ons laaste sinnetjie, mevrou Dippenaar, in hakies, graadvoog, sal julle kan help. Goed, so dis wat was ons oefening gewees, nommer 3, sorg dat jy daar die sinnetjies geskryf het en dan die woorde wat in hakies moet kom. Goed, toe het ons, kan ons net bietjie terugvat, dat ons net so byvoorbeeld daai kan sien, dat ons nie almal gelyk sien. Goed, daar's hy. Taal en konteks. Kom ons merk gou. Die eerste woord motto, se meervoud is motto's. Hoekom het motto se afkappings S kry? Hy eindig op 'n O. En die reël sê 'n beklemtoonde A, I, O en 'n U kry 'n afkappingsteken. Die I, O en die U hoef nie die klem te dra nie, dis net waar die A die klem moet dra, net. Goed, brandstowwe is nie 'n probleem nie. Kyk net, brandstowwe moet 2 W's hê. Okay, anderste, wat staan daar as daar net een W? Brandstowwe. Dan staan daar brandstowwe. Okay, dis 'n verskil. Goed, brandstowwe, kyk dat hy 2 W's het. Goed, die woord band was daar gewees en daar is dit maklik, jy moet net 'n E aan die woord gesit het. Dit is maklik. Woord afwerking, moes jy net 'n S bygesit het om sy meervoud te vorm en kleur moes jy net 'n E bygesit het. Goed, so dit is heel maklik. Goed, by vraag 2. Wat is die enkelvoud van spoedvrate? Dit is spoedvra, dubbel A, né? Maar kan nie net spoed nie. Spoedvra. Okay, want dit is wat hulle gevra. Goed. Okay, lang klank en 'n geslote lettergreep het 2 vokaalletters, né? Goed. Kom ons kyk na nommer 3. By nommer 3, ek het
gee net vir ons die eerste sinnetjie, gaan net bietjie af. Die eerste sinnetjie, die moes jy nou inligting bygesit het. Ek het sommer nou net my eie idee omgesit, my eie inligting bygesit om vir jou voorbeeld te gee. Die sinnetjie gaan, en hierdie rekenaarspeletjie kom met 'n hoendervleis waarborg op die boks. Ek het nou gesê, en hierdie rekenaarspeletjie, ouderdomsbeperking van 16 hakies. Goed, of jy kon iets anders ingevoeg het. Wat het jy ingevoeg? Koop by Musica. Koop by Musica, goed, beskikbaar by Musica. Goed, kom met 'n hoendervleis waarborg op die boks. Wie het iets anders bygeskryf? Niemand nie. Het almal so 'n tipe sinnetjie gemaak. Ek het so. Dan nommer B. Ons gaan aan nommer B. En vir die vraagsigtigste onder ons, is daar nog funksies. Ek het nou maar sommer hakies gesê, ontelbaar. Okay. Juffrou, ek het gesê, een vir die vraagsigtigste en dan 'n hakies Piet. Piet. Ja, Okay. ek het my boetie se naam. Goed, of jy het iemand daar se naam ingesit. Dis reg. Dit is iets wat jy ingevoeg het. Ek het nou maar net 'n voorbeeld gegee dat jy kan sien hoe om dit te doen. Goed, kom ons gaan dan na nommer C toe. Nog 'n sinnetjie wat jy self moes bygesit het, 'n hakies bygesit het. Jy het aan jou motor, ek het hier gesê, verkieslik sport vir persoonlik na jou eie keuse. So dit moet 'n sportmotor wees, né? Nou nie is hierdie somme ou skedonke nie. Ja. Frank sê jy kan jou motor vir persoonlik en dan hakies mooier maak. Mooier maak na jou eie keuse, né? So jy voeg ietsie by, die sinnetjie moet sonder om kan aangaan. So dis net so ietsie ekstra wat jy by sê by jou sinnetjie. Goed, dan kom ons by nommer 4. By nommer 4 moet jy die stellende en oortreffende trap van die woorde gee. Watter trap staan hierso geskryf in die boek? Die middelsteen. Okay, maar wat noem ons dit? Hy het twee name. Nee. Wat die eerste trap is die stellende trap. Wat kry jy dan? Oortreffende. Nee, die oortreffende een is laaste. Wat is die tweede trap? Hy het twee name. Vergelykende trap. Vergelykende trap of vergrotende trap. Nee, hier staan al die woorde in die vergrotende trap. Goed, so ons gaan nou, wat is dan nou die stellende trap van beter? Kom ons hoor. Goed. En dan is dit beter en sy oortreffende trap is beste. Hierdie woord, die tweede ene vinniger, so stellende trap is vinnig en sy oortreffende trap is vinnigste. Die derde ene, gouer, stellende trap is gou en oortreffende trap is gouste. Nommer D. Verder, die eerste ene is ver, stellende trap en die oortreffende trap is dan verste. En dan ons laaste woord, hoër, is hoog, die stellende trap en hoogste. Nee, hoër is, dan moet ons by nommer 5, moet ons die regte vorm van die woorde tussen hakies, wie kan vir my sê, wat beteken nou weer die woorde tussen hakies, wat is die ander woord daarvoor? Kyk, parenthese. Sê weer? Parenthese. Goed, as hulle vir jou, sê nou maar, hulle gaan nou hier vir jou sê, gee die regte vorm van die parenthese. Okay, dan weet jy, dis die woorde tussen hakies. Goed, okay, daar staan vir die ergvraagsigtiges onder ons, is daar nog veel funksies. Vir die erge, en dan moet nog vele wees, P-E-L-E. Sing dit net by. Ja, sit dit vir asseblief daarin, ek sien ek het hom nie daar aangesit nie. Goed, Sit jy vrou? vele, V-E-L-E. So, dis die tweede gedeelte van die woord, hy het twee parentheses gehad. Goed, en dan by vraag 6 sê hulle, verander die volgende sin in 'n saamgestelde sin. Die sin is reeds in 'n saamgestelde sinnetjie gewees. Ek moet nie aangaan na Vrydag toe nie. Die speletjie gee jou vry wat die adrenalien deur jou are laat bruis. Goed, nou gaan ek vir jou vra, waar is die werkwoorde? Want 'n saamgestelde sin moet meer as een werkwoord hê. Goed, waar is die werkwoorde in die sin? Onderstreep dit net vir my. Vryheid? Nee. Wat is die eerste? Gee is 'n werkwoord. Bruis? En bruis. Dan moet ek dit nie onderstreep. Ja, jy kan dit net vir my onderstreep asseblief. Goed, so dit is al ons oefening vir vandag gewees.
dan kan jy vir my 'n lyn trek en dan gaan ons môre Lees. ons gaan net ons gaan hierna lees en dan gaan ons môre aangaan met die volgende werk.